Hallo, goeie dag en weer eens baie welkom bij Heartbeat. Ons het vandag een baie speciale gast wat al een lang pad saam met God stap. Indeed, Francois. In Fanny du Toit's lifetime, he's experienced, among other things, being a soldier in the Angola War. But that was just the beginning of a much larger struggle. Absoluut, Linda. En dit is moeilijk om te gloeien, maar na vandag sal ons allemaal beter verstaan wat het is wat Fanny die afgelopen 29 jaar elke dag moest oorkom. Maar voordat ons samen met hom kuier, kom ons luister eerst naar Don Moen. This is your house. Mooi muziek gedaan, dear Don Moen. Ja, ons het vir Fanny by ons in die atelier. Fanny du Toit, baie welkom. Is lekker om saam met jou te kuier. Baie lekker, dankie om te wees. So, Fanny, nou ja, vertel vir ons bietjie van die traumatiese gebeurtenis wat 29 jaar gelede jou hele lewe verander het. Ja, dit het die lewe van heeltemal verander. Ons was jonk en ons was in Angola. En as gevolg van 'n akustiese trauma, het ek dan toe nou my gehoor daar begin verloor. So dit was nie onmiddellik heeltemal doof nie. Dit het gebeur oor 'n periode van tyd, so toe ek terugkom in Suid-Afrika, het ek agtergekom. Maar nou hier is iets fout, want ek kan mense nie so mooi hoor nie, en ek begin sukkel in vergaderings of weet in die kerk, en ek seker goed gaan by my verby. En ek het eintlik self nie geweet wat regtig besig was om met my te gebeur nie. Hoe oud was jy toe, Fanny? En jou gesin, jou vrou, jou kinders getroud? Ja, ek was in die omgeving van vroeg in die 20s. Ek was getroud, baie jong getroud. My kinders was basis nog baie klein. En so dit het gebeur eindelijk voordat hulle begin groot word, was ek toe geconfronteer met die progressieve hoorverlies. En toe moes ons toe begin aanpas as gesin, familie, om die uitdagings nou aan te pak. Fanny, tell us about sharing the news with your family, your mom and your dad, your sisters and brothers. How was it received? Jy weet, as dit met mense gebeur, dan vraag jy, wat is besig met jou te gebeur? In die geval van gehoorverlies, raak dit die mens sy identiteit. Jy weet, jou wyse om te communikeer, jou vermoë, om interaksie te gaan met jou familie en jou gesin. Dit is wie jy is. En ons het eintlik nie regtig geweet wat om te verwag nie. So ons het besef dat ek gaan my gehoor verloor. Dit is 'n progressiewe situasie. Die dokter het my verduidelik en ek het, kan onthou daardie spesifieke dag, ek was verskriklik hartseer en ek het geloop en ek het net in die straat geloop en ek het net gehuil. Jy weet, want ek het nie geweet regtig wat wag nou nie. Ek het besef dat dit gaan kom. By die huis natuurlik dieselfde situasie, jy weet, ons min daar so gebrek aan rehabilitasiedienste vir mense met gehoorverlies. So ons het maar by mense uitgevind en die audioloog het gehelp, maar dat is nie regtig vir ons geleentheid gewees om te sê, kom ons geef julle ondersteuning, want dit is wat vir julle wag nie. So dit is die werklikheid van so iets wat so intense impak op 'n mens het, wat jou vermoë om met ander mense suksesvol te kommunikeer, is iets anders as 'n ander fysieke gestremdheid wat visueel is. Jy weet, dit is heeltemal, mense besef nie eers dat jy het gehoorverlies nie. So mense, dink jy, dan is jy nie deel van die gesprek. So die onmiddellike reaksie is, ach, dit is nie so erg nie. Dis correct, ja. Dit is nie so erg nie, hy het nog sy oog, hy kan sien, hy kan beweeg, en. Vertel vir ons een bykie van die aanpassings, Fanny. Ek dink daar is, ek weet in die skrywe wat jy vir ons gestuur het, jy iets gesê soos, jy het partykie vergeet om 'n kraan toe te maak, want jy het nie gehoor die water drip. Verseker, jy weet, as 'n mens, soveel jou sensoriese vermoë bepaal soveel dinge, jou gemoed, dit bepaal wie jy is, soos ek gesê het, en dan ja, jy kom by die kraan, jy maak die kraan oop, jy draai hem halfpad toe, maar jou brein hoor nie die boodskap dat daar kraan is besig om te drip nie. En so in ons gesinverband het natuurlijk nou baie communicatie uitdagings gehad. Jy weet, want jy moet nou pa wees. Jy moet die rol van vader vergeer. En die kinders verstaan nie lekker. Jy moet jou kinders begin disciplineer, maar jy kan nie hoor wat jou kind vir jou sê nie. En ons weet ons nou hoe is kinders, jy weet. En dan is die afgesnydheid. So wat gebeur het met my? Ek het, ja, mense sê, jy weet, jy moet nie huil nie, cowboys don't cry, jy weet, jy is nou een groot man, jy moet nou nie huil nie, maar hy emoties wat dan dier jou gaan op die stadium. En ek het besef, maar ek is besig om weg te drijf van my familie, weg te drijf van interaksie met mense. Ek het myself begin onttrek, begin eensam myself begin trek, want jy is bang om vraag te vraag, want jy weet nie wat mense sê nie. En dan achterna, jy geef voor, binnen familieverband ook, en jy wiskielik om achterna achter te kom. Maar jy het eindelijk voorgegee, en nou vang mense jou uit. So, jy weet, ons het een groot verantwoordelikheid om die werklikheid te, die confrontatie daarmee te beleef en te ervaar, en dan aan te gaan. Maar ja, dat is een groot gebrek binnen die gemeenskap. En jy weet, dit is nie visueel nie, en mense sien het nie raak nie. En so, ek het maar kerk toe gegaan, omdat ek samen die gesin moet kerk toe gaan. Maar nie recht, daar was die interaksie
tussen mijzelf en God op die manier wat jij dit beleef als jij die eredienstbeleving. Ja. Want als jy nie deel van interactie is, doodse stilte of die klank is so zwak dat jy nie regtig deel kan af en wees. Ja. So, dit vat vir jou in jou menswees in sy totaliteit. Precies. Jy weet iets eenvoudigs, Linda, soos die feit dat iemand ook met jou praat, maar hulle rug, jy weet, op jou keer. En jy kan nie dan hoor wat hulle sê nie, of hoes, op bijvoorbeeld een hand voor hulle mond hou terwijl hulle met jou praat. Jy weet. Ja, en kan mensen niet zwak communiceren nie. Mensen is een sinsconstructie. Je weet, jij moet daar dit hoorapparaat gekry, in combinatie met spraaklees en liplees. Maar jy kan maar 6 letters van die alfabet op je lippen lees. So as iemand afkyk, of iemand zijn hand is in zijn mond, of iemand kou bietjies terwijl hij in een gesprek is met jou, of rook, of draai om. Je weet, mensen, ons algemene gemeenschap. Is niet rechtig goed ingesteld om behoorlijk te communiceren. En natuurlijk, ons mensen, wat dan nou afgesneden is, als ik Engelse woord kan gebruiken, vulnerable in een zwak communicatiesituatie. Arnie, just briefly, at that time, all those years ago, I'm sure you had dreams and hopes for the future. Tell us what they were, please. Ja, dit is was voor mij levensboei. Ik heb altijd gedroom, technologie ontwikkel en misschien een dag, dan zal ik weer kan hoor. En toe gebeur die wonder in my lewe, wat een geskenk van God is, om een cochleaire implanting na soveel jare te kan kry en weer te kan hoor. Ek het nie een manier hoe ek my dankbaarheid kan betuig vir daardie wonderlijke geskenk na soveel jare, om weer terug te kan kry. Maar as my kinders in die huis het, hulle is groot, hulle het hulle eie gesinne, maar nou kan ons terugkyk op daardie gaping van communicatie. En die wonder om dan kan terugkyk, saam met hulle, en te sê, waar het ons dan ook maar foute gemaakt langs die pad? Wel, ons gaan meer hoor daar oor, nee. Maar nou is het eerst tyd vir 'n bietjie musiek, wat ons saam met Fanie ook gaan geniet. En hierdie musiek, kom ons kyk, wat gaan gebeur? Mooie musiek vir jou, speciaal hier op Heartbeat. Psalm 68 verse 6 says that God sets the lonely in families, but in Fanny du Toit's case, he was being separated from his friends, his family and church by an invisible disability. Absoluut, Linda, maar Fanny was gelukkig in die sin dat hy by iemand uitgekom het wat hom kon help om te besef hy is nie alleen. En dis audioloog Tamara Turton. Tamara, jy is hier saam met ons, baie welkom. Baie dank. Lekker om saam met julle te kuier. Nou ja, ons leer so baie by Fanny rondom hoe sy lewe moes aanpas en verander. En jy werk op 'n daaglikse basis met mense wat daardeur gaan. Hoe lang is jy nou al 'n audioloog? Ek is al vir 12 jaar audioloog, maar spesifiek met cochleaire implantings werk ek nou vir die laaste 4 jaar. Ek het al in verskeie velde gewerk. Audiologie is nogal wyd, ons is 'n baie wye veld, maar spesifiek dis 'n halwe spesialist gebied in audiologie vir die laaste 4 jaar. And how did you meet Fanny? Ja, dis nogal 'n interessante storie. Ek het Fanny eintlik in 'n werkskapasiteit ontmoet. Op daardie stadium was ek betrokke by die bestuur van die Suid-Afrikaanse Assosiasie vir Audioloë, en Fanny het ons eintlik kom toespreek in sy kapasiteit in sy werk. En terwyl hy gepraat het, hy praat ongelooflik goed. Ek het nie dadelik agtergekom, ek wil ons audioloog het al 'n oor vir iemand wat 'n gehoorgestremdheid ook het. En ek het heeltyd gedink, ek dink hy is gehoorgestremd, maar ek is nie seker nie. Ek dink hy is gehoorgestremd terwyl hy aangebied het. En toe dit by die vraagdeel kom en hy verduidelik van sy FM-sisteem, toe besef ek, ok, hy is gehoorgestremd. Maar hy het ongelooflik gekommunikeer en ek het toe 'n kans gehad om met hom te gesels. En onmiddellik toe ek met hom gesels, toe besef ek, maar Fanny is 'n kandidaat. Ek kan sien, sy gehoorverlies is so ernstig. En hy maak so staat op liplees, dat hy kan definitief baat by cochleaire implanting. Toe het ek maar net gevra, het hy al ooit daaraan gedink? En hy sê toe, ja, hy weet daarvan, maar ek kon toe sien, hy is nie vreeslik lus vir hierdie storie. Nou, hoe was jou lewe op daai stadium, toe jy toe nou vir Tamara ontmoet? Want jy het nou nog gepraat van die eensaamheid, en jy weet, amper die hoekie vir eensaamheid waarin jy gesit het van. Kyk, ek het wonderlike ondersteuning by my werkgewer gehad op daai stadium. Ek het 'n lipspreker tolk gehad, nie, so jy gaan bietjie in jou comfort zone, en jy gaan bietjie terug, maar wanneer jy uitkom, buitekant, dan besef jy die afgesneid. So, dit was nog maar steeds dieselfde, en ek het, soos hy gesê, ek was hoofsaaklik gefokus op liplees en spraaklees. So, dit is, so, jy leef maar eindelijk in 'n groot mate jou eie wêreld, omdat die hoorende wêreld en 'n aparte wêreld vir jou is. Ja. En soos ek nou haar, die wyse wat sy my benader het, om te sê, dit oorweeg, het was vir my fantasties om dan nou daai ys te breek en te sê dat ek dan nou hierdie droom wat ek in my kop het, ek kan bring by iemand wat sê, nou doen iets omtrent daar. Want die tegnologie is daar, is gegewe vir ons.
Tomorrow, when you met Fani and you thought he's definitely a candidate for the cochlear implant, what are some of the things that you look for to as a worthy or the right type of person for these implants? Ek wil net dalk by sê, dit is belangrik om te besef, ek het net uit sy gehoorgestremdheid kon ek sien dat dit redelik ernstig is, maar dit is baie belangrik om te besef, mens moet toch dan objektief toets. Ja. En ons 'n klomp toetse wat ons doen om dan seker te maak, is jy kandidaat. So, dis eintlik die belangrikste. Dis 'n groot span benadering en ons klomp mense betrokke om te besluit of iemand 'n kandidaat is. Maar jy moet 'n bilaterale, met ander woorde in beide jou ore, 'n ernstige tot 'n uitermate sensoriese en neurale gehoorverlies hê. En dit klink nou vreeslik intimiderend, maar dit sê eintlik net dat jy nie kan baat vind by gewone gehoorapparate. Okay. So jy is al so doof dat selfs die sterkste gehoorapparaat op die mark jy nie by baat kan vind nie. En in volwassenes gevalle, as jy jou gehoor verloor het oor tyd soos Fani, dan is jy altyd 'n kandidaat. So as ek en jy vandag ons gehoor verloor, is ons definitief kandidate vir cochleaire implantings. Met kinders is dit wel anders. Kinders wat doof gebore is, moet so gou as moontlik 'n implanting kry. Want daar is amper 'n tyd wat verby gaan, wat mens nie dan meer 'n implanting kan kry nie, want jou brein het verleer wat om met klank te maak. Wow. So in kinders is daar 'n kritiese tyd. Dis baie belangrik dat ons so gou as moontlik diagnoseer. Met volwassenes is dit 'n pad wat mens stap. En baie keer in Susan Fani se geval is dit 'n progressiewe verlies. So oor tyd raak dit al hoe erger. Maar dis eintlik wat dit moeilik maak vir volwassenes, want soos julle weet, ons is aanpasbaar. Mens pas aan daarbey. So soos wat jy gehoor swakker word, jy is nie so bewus daarvan dat dit so erg raak nie. Dis baie keer die mense om die persoon wat vir jou sal sê, "Sjoe, jy weet, hierdie persoon se gehoor is eintlik al baie swak." Maar as ons dan toets, kan ons op papier wys en sien, maar weet jy wat, jou gehoor is al so swak dat jy wel kan baat by 'n implanting. Mens sal so graag wil hoor nog meer. Jy weet, waar gaan al hierdie mense en hulle gesinne en ek dink ons gaan na die breek bietjie meer daaroor gesels, nee Linda. Absolutely, and we're looking forward to that. Well, speaking of operations, after the break, we'll ask Fani about some other changes that Tamara brought into his life. Fani du Toit struggled for 29 years against the gradual loss of his hearing. Like Job, Fani couldn't understand why this was happening to him. Maar dit het hom nie gekeer om sy doelwit na te streef nie. Fani, jy het vir ons gesê ook, I had a dream. And I still have a dream. Vertel ons bietjie, wat was jou droom en wat is skrifgedeeltes miskien in die woord, het dit bevestig of beaam? Weet, ek sal nie sê dit is 'n spesifieke skrifgedeelte, dit is meer die gees van waar oor die Bybel gaan, oor geloof, hoop en liefde. En in die 29 jaar moes ek leer wat dit regtig beteken. En op die punt te kom waar sy my so mooi ondersteun het, was om te sê, hoop beteken om te mag droom. En dit is waar die thema lied dan ook nou van Abba in my DVD te sprake op, waar I have a dream, you have a song to sing, to help me cope with everything. En so het ek dit nou maar probeer uitleef, en het dit nou die plek in mekaar geval, en my droom is te bewaar deur middel van die cochleaire implanting. En nou droom ek verder oor rehabilitasiedienste vir mense met gehoorverlies wat so gebrekkig is in Suid-Afrika, so mag nooit ophou droom nie. Daai droom, dis so wonderlik dit wat jy sê en die feit dat jy kan nou vir ander mense ook help droom, jy weet, deur dit wat jy beleef het. Dis 'n voorreg. Fani, how did you think you were going to achieve that dream and what advice did Tamara give you? She supported me to cross the stream when the time was right for me. To cross the stream. And the time was right for me last year. So it was wait, hang in there, and the time will come. And the time will come. Ons is so opgewonde saam met jou, want jou seun het vir jou 'n baie besondere gedig geskryf. Wil jy dit met ons deel nie? Ja, as 'n mens kyk wat deur baie is die fokus so sterk op die tragiese slagoffer en die familie en die gesin, word nie altyd in aanmerking geneem nie. En hy het probeer verwoord om vir 'n dowe pa iets te sê. En hy het gedig geskryf, ek het daarop afgekom, Dad, I wish I could write you a poem, without rhyme or pace, just one with my face. Without alteration of personification, no metaphors, phonics or punctuation, just one that shows you grace, because you too kneel to pray, despite that very day when silence was born from bombshells and scorn. Wow. Dad, I want you to look at my poem, a poem like you, without rhyme or pace, just one written with my face. One that also speaks above the crowd, yet still stays proud. Dad, I want you to see my poem. Sure.
through your two eyes and feel the teardrops when it cries. When those around us, less aware, whisper, ach shame, while they stare. Dad, I want you to touch my bow. Without rhyme or pace, just one with my face. One that smiles and prays and waits for grace. For everyone to see what deafness means to you and what deafness means to me. En dit som die kind sy gevoel op. Machteloosheid van gebrek aan communicatie. Om iets ter gezicht te wil sê. So dit het my rechtig waar. Ek dank God vir die voorreg om so te veel kon leer uit die proces. It's like amazing kinders te hê, nee? Ja. It's a beautiful poem. Fani, you represent one family whose life was impacted by the loss of hearing. Tamara, from your perspective as an audiologist, what advice can you give to families who are in the situation that Fani's was? Somebody is losing their hearing. Mm. How can they handle it? It's such a huge thing that can happen. I think the most important message is that there's hope and there's help out there. For most types of hearing loss, we've got solutions. I think the most important thing is if you suspect that you've got a hearing loss, contact your closest audiologist, go for a hearing test, and be confronted with what's the reality fact and the reality. Because people tend to think, no, I'm still fine, I'll cope, and they find ways to cope, but they actually don't cope. Emotionally, they're so strained to cope with this because people can't see it. But the moment that we've got a diagnosis and we know how severe your hearing loss is, we can help you, whether it's with hearing loss, with hearing aids or a cochlear implant, whatever the case may be, there's help out there. And also don't look into the money factor, because I think lots of people also think cochlear implants, they think, oh, it's too expensive, we don't have money. In South Africa, there's lots of public hospitals that have programs now that support cochlear implantation. So your message is one of hope to people in families. Yes. And finally, I'd love to hear from you, just very briefly, a perspective of somebody losing their hearing. Help us to understand what a person is feeling in that situation. Machteloos. Afgesny. Jy voel eensam, want jy weet, jy gee voor oor baie dinge wat jy nie regtig kan hoor nie. So die spanning wat een mens beleef, omdat jy, in Engels sê mens, social bluff, weet jy, soveel druk op jou. So al wat ek net kan sê is, wonderlik dat daar wonderlike strukture vandag is, om ons te ondersteun, maar daar is lewe na gehoorgestremdheid. En mense geloof,